Raai wat? Dis Friskie Mariski en dis tyd vir Nuus in 'n nutshell. Nuus in 'n nutshell. Trots geborg deur Holle Afrika se Club Mel. Gaan registreer vir 30 bokke en support. Wat alweer julle 49 Afrikaners het gister van OR Tambo af gevlieg USA toe. Nou, och julle, wag, kom ons begin hier. Okay, long story short julle. Onthou julle, vroeër vanjaar het Trump gesê there's bad things happening in South Africa. Toe stop hy sy funds. Toe maak hy refugee ship oop vir Afrikaners, farmers, bla bla bla. En julle, ek weet nie wat sy gedink het of geniet of van kom nie, maar 49 Afrikaners het gister van OR Tambo af gevlieg na die USA toe. Wat? Hoorie julle, nou lag ek in my mou, want al die nuusmense try interviews kry met 'n Afrikaner en niemand wil interviews gee nie. Maar op ernstige noot, as julle iemand ken wat gegaan het en met Friskie Mariski wil praat, julle ken my. Ek is julle homegirl. Stuur hulle my kant toe. En dan lag ek nog steeds lekker. Vir die Julius Malema ding, want hoor nou hier, ek kyk nou die dag 'n interview van een of ander political analyst wat ek nog nooit van gehoor het nie. Anyways, toe sê hy dat die ANC en die EFF moet gewoond raak hieraan, want hy sê Amerika en die UK is gatgabba, so dit bedoel dat die nie die eerste keer gaan wees wat sulke goed gaan gebeur nie. Imagine! Ek het al mooi aangesit te dink, nê. Al sê Malema wat, al sê hy sy gevoelens is nie seer gemaak nie, al sê hy dit maak nie regtig van hom saak nie. Dink so daaraan julle, as hy daai praatjie gaan deliver het in die UK, is dit soos ietsie wat hy op sy CV kan sit en like, wow, I am so prestige. Ek het 'n interview of 'n lecture or whatever gedoen in die UK. No, niks, chommy. Anyways, julle, alle grappies op 'n stokkie. Ek kan nie wag om te sien of daar meer Afrikaners is wat USA toe gaan nie. Ek kan nie wag om te sien wat gaan nog gebeur op die political playground nie. Jy weet, aangesien die EFF aanhou hulle liedjies sing en. You never know. You never know. Nee, dis baie interessant. Dis al van nuus in 'n nutshell so vroeg op 'n Maandag. Bye. En by the way, hierdie ding vat so lank om te upload. Julle gaan net seker vanaand sien. Of dalk Dinsdag. Anyways, julle, as julle interessante topics het, as julle stories het wat julle dink die Friskie Mariski moet vir julle cover, comment bietjie below, stuur my 'n DM en vir in hemelsnaam gaan registreer by Clubmel. Kom aan, ek soek bietjie nuus in 'n nutshell deur julle favourite Friskie Mariski.